Hier is 'n vraag wat ek ontvang het van een van my kliënte. Hoe om mense te hanteer wat jou probeer manipuleer dat alles jou skuld is? Wel, die lewe is vol manipulasie en dit is algemeen, maar daar is maniere om dit vir jouself makliker te maak. Kom ons gaan deur 3 dinge wat kan help. Wanneer iemand jou aanhou manipuleer, beteken dit dat jou interaksie met hulle gewoonlik net transaksionele voordeel vir hulle inhou. Met ander woorde, hulle wil iets uit jou uitkry. Benader die situasie dan so en vat die emosie uit dit uit. Maak nie saak hoe moeilik dit vir jou is nie. Dit sal jou gedagtes en jou wese voorberei vir die volgende interaksie wat sal plaasvind. Dit gaan nie maklik wees as dit met jou naastes gebeur nie, maar dit kan gedoen word. Stel gesonde grensperke vir jouself op. Hoe dit lyk is verskillend vir mense, maar begin met net 3 eenvoudige stappe. Probeer eers liefde. As dit nie werk nie, probeer dan meegevoel om te verstaan wat die persoon vandaan kom en as dit nie werk nie, afstand. Wanneer mense wil manipuleer, sal jou grensperke nie aanvaar nie. Die mense wat jou verstaan en 'n pad saam met jou wil stap, sal nie omgee nie. Hulle sal jou tyd en spasie respekteer. Die volgende ding wat sal kan help, is om te gaan kyk waar het jy binne in jou onverwerkte skuldgevoelens rondom die verlede, wat jy dalk nog moet laat gaan of moet deurwerk. Dit kan jou energie ongelooflik dreineer, want ons is nie gemaak om daardie skuldgevoelens te dra nie. Die wysheid van die aksies in die verlede kan die hede se skuldgevoelens verlig. Mag hierdie bewuswording jou bystaan met jou pad vorentoe. Dankie. Hierdie video is 'n begin van 'n reeks vir Afrikaanssprekende mense. So as jy meer wil sien, teken aan op my kanaal. Want ons gaan deur die dinge gaan wat mense sien as uitdagend, hoe hulle dit benader het en hoe hulle dit hanteer het met hierdie ongelooflike interne hulpbron wat hulle het.